Kostadi bo woon doen hulle. Hier is 'n kamera van julle almal op dinge. Ja, Sander. Wil julle reg op YouTube wees? Okay, Rudolf gaan hier staan en dan doen ons hier die volgende liedjie. En dan sê net vir my jongens en ook spreeks en dit is baie en dit is daar dan. Okay, luister gauw, Rudolf. Hierdie ding is baie hard, man. Ek luister hier so baie. Rudolf gaan hier boos staan. Dan doen julle allemaal hierdie julle keiertuin. Dan doen julle saam hierdie volgende moves. YouTube. En dan wys ons vir die mense wat nie hier is by kuiertyd nie, wat so mooi so paartjie hulle kon mis het. Okay. So jy het ja, die mense wat op die tafel sit, jy nog 'n lelike aanbye kry. Vertrou my, dis koud. Staan vol so 'n bietjie op, jy ouens agterop. Maklike bewegings, jy sit jou regterarm uit so. Kom eens achter. Rechterarm. Dan je linkerarm. En dan al twee. En dan op. Kom eens achter. Makkelijk rechts. Links. Al twee. Op. Mooi. Heet je dat? Voor die stalige ouders. Links. Al twee. Hier is ons Engelse tune. Sy naam is Nelly the Elephant. To Bombay, a traveling circus came. They brought an intelligent elephant, and Nelly was her name. One dark night, she slipped her iron chain, and off she ran to Lincolnstown and was never seen again. She took the crowd by